Hey familie, dit is my groot voorreg om vandag weer saam met julle te kan kuier. En net 'n vinnige gedagte by julle te kan los. Ek hoor nou die dag 'n boodskap van iemand wat op WhatsApp dit ding gestuur het van dat ons almal is nie in dieselfde boot nie, maar ons is almal in dieselfde storm. Which is fair. Ek dink dit is die waarheid. Die hardste ding is dat Jesus nie in almal se boot is nie. Terwyl ek besig is om te bid en bietjie met die Here tyd te spandeer, is ek so bewus van die feit dat jy weet, ons probeer die hele tyd die mense bemoedig en ons probeer die hele tyd vir almal sê dit gaan okay wees, maar die groot realiteit is vir baie mense gaan dit nie okay wees nie. En die rede daarvoor is omdat Jesus nie in hulle boot is nie. En kan ek vir julle dalk die volgende sê, dis vir my baie meer belangrik om op 'n rots te staan in hierdie tyd as vir my om in 'n boot te wees. En wanneer ons in 'n storm is, is die rede van die storm is om die fondasie te wys. Die storm kom en wys vir ons op watter fondasie is ons huis gebou. Baie van ons se lewens is nie gebou op die rots nie. Baie van ons se lewens is gebou op sand, baie van ons se lewens is gebou op rykdom, baie van ons se lewens is gebou op verhouding met mense en ons besighede, maar ons verhouding is nie gebou op die rots nie. En dit is so belangrik in hierdie tyd dat ons verhouding gebou sal wees op die rots. Ek word herinner aan die tyd wat Jesus in die wildernis is, want 'n mens kan seker sê ons is nou in 'n wildernis tyd. Jesus is binne in die wildernis en terwyl hy in die wildernis is, verander sy taal, sy woordeskat verander terwyl hy in die wildernis is. Die duiwel kom na hom toe en sê vir hom, as jy die seun van God is, verander hierdie klip in brood. En die Here antwoord hom en sê, daar staan geskrywe, it is written. So sy taal verander, sy woordeskat verander. Met die volgende ding wat die duiwel vir hom sê, sê hy weer, it is written. Met die volgende ding wat die duiwel vir hom sê, sê hy weer, it is written. En ek is so bewus in hierdie tyd, dat ons op 'n plek moet wees waar ons woordeskat moet verander na it is written toe. Jy sien, dis so belangrik nou, en dis so gevaarlik nou, om in te kan gee vir enige tentasie, om enige manier om myself te kan help, enige deur wat ek vir myself kan oopmaak, in plaas van om net te kan sê, it is written. Jy sien, daar kan dalk 'n tentasie kom om te kom sê, maar jy gaan nie brood hê op die tafel nie, so jy moet 'n lening by die bank gaan uitneem. En die oomblik wanneer daar 'n tentasie kom, dan sê jy net, it is written. Jy kan dalk 'n tentasie hê om te sê dat jy weet nie hoe gaan jou karpaaiement betaal word nie. Jy weet nie hoe gaan jou besigheid uitkom nie. Jy weet nie hoe gaan jy salarisse betaal nie. En dan kan jy letterlik net sê it is written. Jy kan dalk by jouself dink, "Sjoe, ek moet dalk die lotto gaan speel." Want as ek die lotto gaan speel, dan hoef ek nie te worry oor al hierdie goeders nie. En nee, jou antwoord is nie op die noodlot nie. Jou antwoord is it is written. Jy kan dalk vir jouself sê as jy 'n besigheidsman is, maar jy weet in hierdie tyd kan ek dalk besigheid kry deur een of ander deel onder die tafel in te doen, deur iemand dalk 'n geldjie te gee, deur iemand ekstra te betaal en die oomblik as ek daai deal het, dan is ek okay. Jy weet, dan kan ek darm vir my mense sorg en dan kan ek darm hierdie goeie doen. God staan nie vir korrupsie nie. En dan kan jy net in daai tyd sê it is written. Die familie, ek wil jou in hierdie tyd bemoedig. Wanneer ons in 'n storm is, maak seker dat jou huis gebou is op die rots, want as dit nie is nie, gaan dit nie okay wees met jou nie. Wanneer jy in die storm is in 'n boot, maak seker Jesus is in daai boot, want as hy nie is nie, gaan jy nie okay wees nie. Wanneer jy in 'n wildernis is en daar kom tentasie en daar kom sekere goeters wat vir jou sê hoe jy moet optree en wat jy dalk moet doen en jou eie planne wat jy moet maak, as jy nie kan sê it is written nie, gaan jy 'n probleem hê. En ek weet dat God vir ons beloftes gee. Kyk, daar's universele beloftes binne in die woord, soos byvoorbeeld dat ons nie hoef bekommer te wees oor die dag van môre nie, maar in vandag is daar vir ons voorsiening. Dis 'n universele belofte waarna ons kan vashou. Maar dan is daar persoonlike beloftes ook wat die Here vir ons gee. En in hierdie tyd kies ek eerder om vas te hou aan my persoonlike beloftes, vas te hou aan dit wat God vir my persoonlik gesê het en te sê wanneer daar 'n tentasie is of wanneer daar iets na my toe kom of wanneer die wildernis vir my so overwhelming raak dat ek dalk wil angstig raak of dat depressie wil deel wees van my lewe of dat vrees dalk wil kom klop op die deur, dan herinner ek myself die volgende: daar staan geskrywe, my God het gesê, en my God is definitief nie alleenaar nie. Ek wil vandag vir jou hierdie sê ook dat as jy 'n verhouding met God kan hê sonder geloof, dan het jy nie verhouding met die Here nie. Die woord van God sê in Hebreërs 11 dat sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. In Romeine staan daar dat enigiets wat sonder geloof is, is sonde.
jy kan nie bekostig om sonder geloof te lewe nie. Jy moet God vertrou. En geloof is om iets te sien wat jy nie sien nie. Dis 'n vaste vertroue aan dit wat jy letterlik nie sien nie. So moenie op 'n plek wees waar jy alles so goed uitredeneer en jou mind en alles probeer alles uitsorteer oor hoe jy dink die goeders moet wees en hoe jy dink alles gaan uitspeel nie. Jy moet geloof hê in hierdie tyd. Hou vas aan geloof. Sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Moenie jou eie plannetjies maak nie. Moenie jou eie raamwerk kry nie. Moenie jou eie goedjies bymekaar sit nie. Moenie 'n lewe kan lewe sonder geloof nie. As jy dink dat jy godsdienstig genoeg is en jy het nie geloof nodig nie, as jy God nêrens vertrou nie, dan wil ek vir jou sê jy ken ook nie vir God nie. God is so groot. Hy's so magtig. Hy doen die onmoontlike. Hy doen die supernatural. En ons weet nie hoe hy vir ons gaan voorsien nie, maar die woord sê dat hy vir ons gaan voorsien. Ons weet nie ons gaan staande bly in hierdie tyd nie, maar die woord van God sê dat as my huis gebou is op die rots, wat is die rots? Jesus Christus is my rots. Die woord van God is my rots. As my huis daarop gebou is, dan sal die storm my nie breek nie. En dit beteken dat ek hoop het. Dit beteken dat ek weet aan die einde van hierdie dag, wanneer hierdie virus verby is, en tydens hierdie virus, dat alles okay gaan wees. Hoekom? Want ek staan op die rots, ek staan op Jesus Christus. My geloof gee my die vaste vertroue daarin. En as ek nie geloof het nie, dan het ek 'n probleem. So, dis dalk 'n vinnige mondvol. Maar ek wil jou daarmee bemoedig. It is written. Daar staan geskrywe. Hou vas aan die beloftes, hou vas aan dit wat God sê in hierdie tyd. Vader, in die naam van Jesus bid ek vir elke persoon wat hierna kyk. Here, mag ons nie op 'n plek wees waar ons vergeet wat U gesê het nie. Mag ons nie so getempteer word deur geleenthede en goed wat die duiwel na ons kant toe kan gooi, sekere temptasies dat ons sal ingee en te dink dat ek gaan moet planne maak. Vader, gee ons die geloof om vas te kan hou aan U. Ek weet daar's 'n verantwoordelikheid aan ons kant en ek weet ons moet ons kant bring en ek bid dat elke persoon dit sou ook sal besef. U gee U woord, U bring U kant en U verwag van ons kant dat ons kant ook moet bring. Maar ons planne sal altyd inskakel by U plan. Ons hoop sal altyd inpas by U hoop en dit sal altyd gaan volgens U woord en dit wat U vir ons gespreek het, dit sal nooit teenstrydig wees nie. Ons wil nie ons eie planne maak nie. Heilige Gees lei ons in dit. En Vader, bring vir elke persoon wat vandag na hierdie boodskap kyk, hoop in die naam van Jesus. Amen.